Ek luister na die reën. Maar hoe kan ek luister na die reën terwyl die wêreld om my vergaan? Hoe kan ek terugsit en vrede geniet terwyl 'n vyandige groep om my bymekaar kom? Om my bure, my vriende en my familie uit te moer. Hoe moet ek die woorde van 'n man wat homself voordoen as die president van my land glo, as hy nie wil erken dat plaasmoorde 'n realiteit is nie? Hoe moet ek luister na die reën as ek weet dat iemand daar buite vandag sy lewe gaan verloor op 'n plaas, omdat niemand behalwe die paar mense wat na hierdie video kyk eintlik omgee nie? Hoe moet ek luister na die reën?